Lydia Jackwire, ek gaan eers net sê ek's mal oor die uitrusting. Goeie werk. Dankie. Wat se blomme is daai wat jy in die Hierdie, ore gehang ag, ek sal nie weet nie. My ma het self vir my uitgekies van ons plaaslike Shein af. Pragtig, pragtig. Het? Die plaaslike Shein. So ek, hoeveelste kultuurkuier is hierdie vir jou? Hierdie jou is my eerste- derde kultuurkuier. Reg. Ja. So dis my tweede keer by Goudini. Beste plek. Ek dink Is ons dit? moet dit sommer elk jaar hier hou. Ek bly hou daarvan. Ek hou ook daarvan. Ek meen, hierdie uitsig is Ek meen, kyk hoe ongelooflik. mooi. Ja, pragtig. Definitief. Jy het vandag 'n roerende oomblik gehad in een van die sessies. So ek kan definitief sê dit was seker 'n betekenisvolle kultuurkuier vir jou. Absoluut. Wat is die ding wat jy sover jou die meeste bybly? Van al die kultuurkuiers of hierdie een Van spesifiek? hierdie ene. Ek dink ek het hierdie jaar uiteindelik besef wat 'n groot invloed die ATKV op my lewe het en ook op ander jeuglede se lewe en veral die wat lief is vir kultuur en die wat lief is vir toneelspel. Ek was in 'n plattelandse skooltjie gewees en ek het nooit Sê 'n die bietjie waar in die platteland. Ek was in Hoopstad. So shout out aan al die mense wat daar is. Ek was daar in die platteland gewees en daar kry mense die geleentheid soos wat mense nou sou kry in Bloemfontein nie, en ek het toe nou in graad 11 daartoe soos Bloemfontein toe geskuif. Beste besluit van my lewe. Ongelooflike drama-onderwyseres, Juffrou John Marie. Sy het my toe gelei en ons het 'n ongelooflike span en die ATKV skep hierdie fantastiese platform waarop ons kan speel en ons stories vertel. So ja, ek's regtig dankbaar en vandag met my oomblik het ek net regtig besef wat 'n groot groot impak wat nie almal eers besef nie wat die ATKV op almal het. Ja. Sure. En ek dink dis 'n inspirasie. Ons moet seker definitief daaraan dink aan mense wat dalk net nie die hulpbronne het waar hulle is nie en hoe ons vir hulle ook die geleentheid kan gee om deel te word van kultuur, om deel te word van toneel of om hulle self uit te druk op kreatiewe maniere. So ek dink dit is wonderlik dat jy vandag bietjie die kollig daarop geplaas het. So dankie daarvoor. Ja, so gaan jy nou volgende jaar iemand anders stuur? Ek lei nou maar iemand op daar tans, wat ek nou maar hoop ook sal in my voetspore volg. Maar ja, dis eintlik vir my sleg om nou klaar te maak om hierdie hoofstuk ook af te sluit, maar ek dink dit is nie 'n permanente afsluit nie. Ek dink ek sal definitief graag wil aangaan met die ATKV en selfs dalk 'n studentetak wil oopmaak na waartoe ek gaan, want ek voel die elke dorp verdien om hierdie tipe platform te hê waar ons net 'n verskil kan maak in ons omgewing. Sonder twyfel, daar is die regte gesindheid. Maar hoor, dankie Lydia, het was lekker met jou te gesels alweer. En ja, geniet die res van die aand. Dankie, jy ook. Jy lyk ook pragtig. Dankie. So gewoonlik by 'n gala aand is daar ook 'n paar toekennings om uit te deel vir die takke. Dink jy jou tak verdien 'n toekenning of twee? Ek dink hierdie jaar gaan ek sê nee. Met 'n hart van blydskap gaan ek sê nee. Laas jaar en hierdie jaar wat kom was 'n moeilike jaar in ons tak. Ons het nie die uitgaling gewys nie, maar ek glo met hierdie jaar sal ons beter doen en beter vaar. Ek het ook taklede bygekry waar ek baie bly is en baie passievol is. So ek is baie dankbaar. Ek dink die ATKV kan definitief nog meer bemark word in my skool. En ook eintlik in die hele Bloemfontein. Ek dink eintlik ek het ook besef daar's soveel mense in Bloemfontein waarvan ek nie regtig geweet het nie, maar ons kan hande vat en mekaar kan sterk maak en so kan ons saam 'n verskil maak, nie net in ons skole nie, maar in die groter van Bloemfontein. Jy weet, ook by 'n gala aand is daar gewoonlik lekker kunstenaars wat optree. Weet jy wie's vanaand hierso? Het jy idee? Geen idee nie. Julle verbaas my nog elke jaar, maar elke jaar sit ek my hoop op Herman Kleinhans. Soos kan die ATKV net vir Herman Kleinhans kry, dan sal ek ook weer kom. So ja. Ek sal daai een ook ondersteun. Ek is mal oor sy musiek. Ek is 'n groot spoegwolf. Jo, julle het my, julle het my aan 'n hoek. Ek is hier. So ja, ek weet nie wie gaan vanaand hier wees nie. Ek moet sê ek is wel tevrede met Ilne. Sy kan sommer weer Dit was baie shut goed, up en eet nee? jou kos Dit was doen. ongelooflik. Ek is 'n groot Ilne fan. Dankie, Lydia.